Ons is in Spreuke hoofstuk 10. Ons gaan kyk na verse 13 en 14 vandag. Spreuke 10 vers 13 en 14 en dit lees dan so: Op die lippe van die verstandige word wysheid gevind, maar die roede is vir die rug van die verstandelose. Die wyse lê kennis weg, maar die mond van die dwaas is 'n ondergang wat naby is. Net so ver in die skrif vandag. Kom ons buig weer die hoofde. Here, ons dankie vir die woord wat onfeilbaar, foutloos en genoegsaam is, Here. Dankie, Here, vir die woord wat perfek is en is heilig. Here, want dit is nie die woord van mense nie, dit is die woord van die lewende God. En so, Here, gun dit ons om ag te gee op die woord in hierdie oggend. Here, want ons is nietig. Ons is 'n wederstrewige en hardnekkige mensdom. Maar Here, u Gees is kragtig. En so, Here, mag die Gees ook in hierdie oggend in ons harte werk om die woord nie net te hoor nie, maar om dit aan te neem. Want dit is u woord, Here. En uit ons eie krag kan ons dit nie doen nie, Here. Ons is sondig by natuur. Maar Here, mag die Gees kragtig in hierdie oggend in ons harte werk. Mag u hier in ons midde wees. Nie vir ons eer nie, Here, nie vir ons eie roem nie, maar sodat u naam verheerlik kan word in en deur ons lewens. Dit is ons gebed, o Here, wees ons weer eens in hierdie oggend genadig in dit. Ons vra dit alles in die naam bo alle name, Jesus Christus. Amen. En ons het laas gekyk na vers 12, waar ons gesien het hoe haat twiste verwek, terwyl liefde weer oortredinge bedek. Maar soos ons gesien het, die liefde, soos wat die wêreld dit definieer, kan nie oortredinge bedek nie. Liefde, wanneer ons lief het, soos wat die wêreld wil hê ons moet lief hê, het nie die vermoë om oortredinge te bedek nie. Inteendeel, die liefde, soos dit gedefinieer word deur die wêreld, vermeerder oortredinge en vermeerder jou smart en vermeerder God se oordeel en toorn. Want wêreldse liefde, byvoorbeeld, leer ons dat as jy uitvind dat jy die kind waarmee jy swanger is nie ontwikkel soos wat jy wil hê, daai kind moet ontwikkel nie, dan sal jy hom of haar 'n guns doen om hom of haar te aborteer. Dit is mos liefde. As 'n kind onderontwikkel is, aborteer hom. Dit sal liefdevol wees teenoor daai kind, sê hulle. Dit sal liefdevol van jou wees om nie so 'n kind in hierdie moeilike wêreld in te bring nie. En dit terwyl jy jouself skuldig maak aan moord. Hierdie tipe liefde bedek nie oortredinge nie, dit hoop die toorn van die Here veelvoudig op. Die wêreldse liefde leer ons dat om jou kinders te tugtig is nie liefdevol nie, terwyl die woord ons weer leer dat as jy jou kinders nie tugtig nie, dan haat jy hulle. Hy wat die roede spaar, sê die skrif, haat sy kind. Terwyl die wêreldse liefde ons weer leer, jy haat jou kind as jy hom wel tugtig. En so bedek jy nie die oortredinge van jou kinders nie, maar vermenigvuldig dit tot hulle eie ondergang. Wêreldse liefde leer ons dat ons alles en almal net moet aanvaar, en dat daar eenheid in diversiteit moet wees, en so moet die goddelikes en die goddeloses hande vat. Die gelowiges en ongelowiges moet hande vat, want daar is eenheid in diversiteit. Die gelowiges en die ongelowiges moet hulle self met mekaar vereenselwig, want dit is hoe liefde lyk, sê die wêreld vir ons. Terwyl die woord sowel as eenvoudige logika ons leer, dat daar nie so iets bestaan soos eenheid in diversiteit nie. Die kamma liefde van eenheid in diversiteit kan nie oortredinge bedek nie. Want die gelowige wat homself met die ongelowige vereenselwig, bring God se oordeel oor homself. Net soos Moses ook die Here se oordeel oor homself sou bring, indien hy die Israeliete wat die goue kalf aanbid het, sou aanvaar het vir wie hulle is. Soos wêreldse liefde van ons vereis om te doen. Wêreldse liefde verwag van Moses om van die berg af te kom, die wat valse gode aanbid, te aanvaar, met hulle hande te vat. Dis wat wêreldse liefde van ons vereis.
Het Moses dan nie geweet, daar's eenheid in diversiteit nie? Diverse gelowe, diverse oortuigings, en daar's eenheid in daai diversiteit nie? Het Moses dit dan nie geweet nie? Hoekom bestraf hy Israel? Want hy was nie bereid om hulle lief te hê, soos wat die wêreld van hom verwag om hulle lief te hê nie. Die enigste liefde wat die vermoë het om oortredinge te bedek, is 'n liefde soos dit deur die woord van die Here gedefinieer word. En indien ons teenstrydig met God se woord optree, kan ons nie die bedekking van oortredinge verwag nie, maar eerder die vermeerdering van oortredinge. Rig jou kind nie op in die weë van die Here nie, en jy sal voor jou oë sien hoe sy oortredinge vermeerder. Eerder as bedek word. Vereenselwig jou met die goddelose, en jy sal voor jou oë sien hoe jou eie oortredinge vermeerder. Eerder as wat dit bedek word. En so sien ons ook met ons eie volk. En niemand kan daarmee stry nie. Dat vereenselwig jou met 'n afvallige volk in 'n reënboognasie, en jy sal voor jou oë sien hoe jou eie mense se oortredinge vermenigvuldig. Eerder as wat dit bedek word. En hoe kan ons enigiets anders verwag, terwyl die Here sê in Eksodus 23 vers 32 en 33, jy mag met hulle of met hulle gode geen verbond maak nie. Hulle mag in jou land nie woon nie, dat hulle jou nie verlei om teen my te sondig nie, wat jy sal hulle gode dien, ja, dit sal vir jou 'n struik wees, en dis presies wat gebeur. Wêreldse liefde vereis van ons om almal anders kamma lief te hê. En die wat die naaste aan jou is, te haat. Jou kinders moet met afvallige kinders speel. Anders is jy nie liefdevol nie, maar so haat jou eie kinders. Jou kerk moet afvalliges toelaat, anders is jy nie liefdevol nie, maar so haat jy jou medegelowiges. Jou nasie moet met ander nasies meng, goddelose nasies meng, anders is jy nie liefdevol nie, maar so gaan 'n volk te gronde. Tensy ons bekeer. En ons moet bekeer. Maar nou word ons verplig om te bekeer, indien ons nie wil afstand doen nie. Ekskuus, indien ons wel wil afstand doen. Ons word verplig om te bekeer, indien ons wel onsself wil afsonder. Dan moet jy bekeer. En ek sal sê wat ons geïndoktrineer is om nie te mag sê nie. Naamlik, jy mag maar liewer wees vir jou eie kinders as vir ander mense se kinders. Jy mag maar. Inteendeel, jy moet liewer wees vir jou eie kinders as vir ander mense se kinders. Want dis jou verantwoordelikheid. En ek sal sê wat ons geïndoktrineer is om nie te mag sê nie. Jy mag maar liewer wees vir jou eie gesin as vir iemand anders se gesin. En jy mag maar liewer wees vir jou gemeente en medegelowiges as vir ander mense wat ongelowig is. Jy mag maar liewer wees vir hulle. Want soos ons in Galasiërs 6 vers 10 lees, laat ons dan terwyl ons geleentheid het aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. En jy mag maar liewer wees vir jou eie blanke Afrikaner volk as vir ander volke. Jy mag liewer vir hulle wees. Want op dieselfde wyse was Paulus ook liewer vir sy eie nasie. Hoekom? Want God het die nasies gemaak. En op dieselfde wyse was Paulus ook liewer vir sy eie nasie, en ons kan dit nie teen hom hou nie. So het hy self sy eie saligmaking, soos hy sê, vir sy eie volksgenote sou prys gegee het. Hy was lief vir hulle. Hy was lief vir sy mede-Jode. Soveel so dat hy sê, hy sal sy eie saligmaking prys gee, soos hy sê in Romeine 9 vers 3, vir hulle. En jy mag maar liewer wees vir jou eie volksgenote. Paulus was. En soos 1 Timoteus 5 vers 8 ook vir ons sê, hy wat nie vir sy eie mense sorg nie, is slegter as 'n ongelowige. Jy mag maar liewer wees vir jou eie mense. Maar die wêreld en propaganda verbied ons om liewer te wees vir ons eie, as wat ons vir hulle is.
jy met jou eie huis, volgens die wêreld, jy met jou eie huis, jou eie kerk, jou eie geloof, jou eie volk te nakom, anders is jy nie liefdevol nie. En ons is so geïndoktrineer dat ons nou al skaam moet wees en skaam is, as ons wel liewer is vir ons eie kinders, en eie familie, en ons eie gelowiges, en ons eie volksgenote. Ons moet skaam wees nou al, as ons liewer vir hulle is. Terwyl dit die enigste manier is hoe jy oortredinge sal bedek. Want deur jou liefde weerhou jy hulle om met die goddelose te meng. Want ons weet wat die resultaat is indien ons dit nie doen nie. Indien ons hulle nie weerhou nie. As ons kinders nie weerhou van goddelose kinders nie, dan weet ons wat die resultaat gaan wees. Dieselfde vir die gesin, dieselfde vir die kerk, dieselfde vir volke, want God het elke volk en nasie geskep. En geseënd is die nasie wie se God die Here is, sê die Here. En jy doen jou eie mense onreg aan, as jy hulle kan maar lief het, deur om hulle te dwing om te vereenselwig met goddelose. En om aan te sluit by hierdie begrip, lees ons dan in vers 13, op die lippe van die verstandige word wysheid gevind. En dit is dan die lippe van verstandigheid, met ander woorde waar wysheid gevind word, waar jy die tipe liefde sal vind, wat oortreding bedek. En dit is alleenlik die lippe van verstandigheid, wat in wysheid die tipe twiste sal verwek, wat mense tot bekering sal roep. Dit is alleenlik die wyse persoon, wat wyse lippe gaan hê, wat twiste gaan verwek om mense tot bekering te roep, sodat oortredinge bedek kan word. En die wat dit nie doen nie, sal nie oortredinge bedek nie. En so sluit dit dan ook aan by vers 11, wat ons gelees het, die mond van die regverdige is 'n fontein van lewe, juis omdat die mond van die regverdige twis waar hy moet twis. En oortredinge bedek en mense tot bekering roep, en nie bloot inval by die propaganda waarmee ons elke dag gebombardeer word nie. Dis hoekom daar water van lewe by die verstandige en die wyse persoon is. Is omdat hy nie die propaganda aanneem nie. Maar hy is getrou in die woord van die Here. En die Here sê sonder julle af, wees heilig want ek is heilig. En jy is 'n dwaas as jy die kamma liefde aanneem, waar jy hande vat met goddelose. Jy is 'n dwaas. Maar so sal ons ook sien, dat ons teksgedeeltes, naamlik op die lippe van die verstandige word wysheid gevind, praat dit van die bron van wysheid. Dis op die lippe van die verstandige, dit praat van die bron van wysheid. Dit praat van die oorsprong van waar jy wysheid gaan kry. Want die fontein van die lewe gaan alleenlik gevind word by die regverdige. En wysheid gaan alleenlik gevind word op die lippe van die verstandige. Nie op 'n ander plek nie. En die rede hoekom dit 'n bron van wysheid is omdat, en soos vers 14 weer vir ons sê, die wyse lê kennis weg. Dis wat die wyse doen, hy lê dit weg en daarom sal jy dit ook by hom vind, want hy lê dit weg. En as die bron of die oorsprong en dit wat weggelê is, goed is, dan gaan dit wat daaruit voortkom ook goed wees. Want 'n goeie boom kan nie anders as om goeie vrugte te dra nie. En 'n slegte boom kan nie anders as om slegte vrugte te dra nie. Maar so sluit dit ook aan by die verskil wanneer ons praat van God se woord in terme van die woord se onfeilbaarheid en die woord se foutloosheid. Hierdie is twee terme wat ons lees in terme van God se woord. Die woord se onfeilbaarheid en sy foutloosheid. En hierdie gedeelte of die bron sluit daarby aan. Want wanneer ons die term onfeilbaarheid gebruik in terme van God se woord, verwys dit na die woord se vermoë, met die klem op waar die woord van die Here vandaan kom, die oorsprong daarvan. En wat sy vermoë is as gevolg van die oorsprong.
So wanneer ons sê die woord is onfeilbaar, verwys dit na die feit dat God se woord nie die vermoë het om foute te maak nie. Dit het nie daardie vermoë nie. Dis waarvan onfeilbaarheid praat. Dit het nie die vermoë om foute te maak nie as gevolg van die bron. Of die een van waaraf die woord kom. Dit het nie dan nie vermoë nie. En aangesien die woord sy oorsprong vind vanuit God wat almagtig is, alwetend is, regverdig is, selfgenoegsaam is en volmaak is, beteken dit dat die woord wat die Here vir ons gee, nie die vermoë het om foute te hê nie. Want dit kom van 'n foutlose een af. En omdat dit van 'n foutlose een af, het die woord nie die vermoë om foute te hê nie. Dit is onfeilbaar. Dit praat van die vermoë as gevolg van die oorsprong. En hy het nie die vermoë om verkeerd te wees as gevolg van die oorsprong, want die oorsprong, God, is volmaak. En hy is perfek. En hy kan nie enigiets produseer wat nie is nie. Omdat die Here absoluut perfek is, beteken dit dat hy nie vir ons enigiets minder kan gee as perfek nie. En volmaak nie. Die woord word dus gesê om onfeilbaar te wees, omdat dit nie die vermoë het om enige foute te bevat nie, as gevolg van die een van waaraf dit kom. As gevolg van die bron of die oorsprong daarvan. Daarom indien ek 'n boek moet skryf vanuit 'n menslike oogpunt, is dit wel feilbaar. Want die oorsprong van daardie boek het foute en is sondig. Dit is feilbaar. Maar die woord van die Here, omdat God perfek is, het nie die vermoë om foute te bevat nie, as gevolg van die oorsprong. God. En omdat die woord onfeilbaar is, of althans nie die vermoë het om foute in te hê nie, as gevolg van die oorsprong, daarom is dit ook foutloos. Foutloos. Die twee terme gaan hand aan hand, maar wanneer ons praat van die onfeilbaarheid van die woord, verwys dit na die konsep of dit die vermoë het om foute te bevat. Of dit moontlik is. Maar omdat dit nie daardie vermoë het nie, as gevolg van die oorsprong daarvan, daarom is die resultaat foutloosheid. En dieselfde is die geval met 'n goeie boom, of althans 'n wyse persoon. Nie dat ons noodwendig perfek is nie, maar die punt bly staan dat die bron bepaal die uitkomste. En wat is die bron van die wyse persoon? God se woord. En alleenlik dit. Wat dus beteken dat so ver as wat ons staan op God se woord, so ver sal jy ook foutloos wees in jou wysheid. Want dit is nie jou eie wysheid nie, maar die wysheid van die Here, wat nie die vermoë het om foutief te wees nie. Wat beteken dat indien ek byvoorbeeld 'n stelling maak, soos, jy sal wys wees om ag te gee op die gebooie van die Here, en jy sal dwaas wees om nie op God se gebooie ag te gee nie. As ek so 'n stelling maak soos dit, kan ek met absolute vertroue sê, dat jy nie met my kan stry nie. En dat ek absoluut reg en wys is om dit te sê, want vers 8 van ons hoofstuk het dan gesê, hy wat wys van hart is, neem die gebooie aan. En daardie stelling het nie die vermoë om verkeerd te wees nie. As die skrif sê, hy wat wys is, neem die gebooie aan, dan is hy wys wat die gebooie aanneem, en die een wat dit nie doen nie, is 'n dwaas. En ek kan dit met alle sekerheid sê, en ek kan dit sê en weet dat ek nie verkeerd is in daai stelling nie, en niemand kan stry nie, want dit is nie my wysheid nie, dis die wysheid van die woord. Dis onfeilbaar en dis foutloos. Met ander woorde, daar word wysheid op die lippe van die verstandiges gevind, want die wysheid van die verstandiges is nie die wysheid van hulle self nie. Maar is 'n onfeilbare wysheid, want die woord van die Here het nie die vermoë om verkeerd te kan wees nie. En so kan ons ook daarby sê, dat die mond wat wel wysheid spreek, 'n regverdige mond is. Juis omdat dit steun op God se woord.
wat absoluut waar is, en nie op ons eie woorde of opinies nie. En omdat jy nie steun op jou eie wysheid of opinies of idees nie, maar op God se woord, daarom is jy ook 'n verstandige en 'n regverdige, omdat jy dit doen. Die mond van die een wat nie God se woord aanvaar en erken as die onfeilbare en foutlose en genoegsame woord van die Here nie, is nie 'n regverdige nie. En kan nie 'n regverdige wees nie. Want soos Jesus sê in Johannes 10 vers 27, my skape luister na my stem. En ek ken hulle en hulle volg my. En die stem van die Here word vasgevang in sy woord. En indien jy nie daarna luister nie, dan is jy nie een van die Here se skape nie, en so ook nie 'n regverdige nie. Want die Here se skape luister na sy stem. En om hierdie rede word ons dan vermaan deur Jakobus om die woord van die Here aan te neem, waar hy sê in Jakobus 1 vers 21 tot 26, daarom doen afstand van alle veiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord, wat in staat is om julle siele te red. Wat beteken dat indien jy nie die ingeplante woord van die Here ontvang en aanneem nie, dan is jy nie regverdige nie. Want wat anders as die ingeplante woord van die Here is in staat om ons siele te red? Niks. En wanneer die skrif praat van die ingeplante woord van die Here, verwys dit na die feit dat jy dit aangeneem het. En dit gestaald in jou lewe gevind het. En dat dit die reël is waar volgens jy jou lewe rig. En nie volgens iets anders nie. En daarom gaan Jakobus aan in vers 22 hier om te sê, en word daders van die woord, en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Want as iemand 'n hoorder van die woord is, en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in 'n spieël sien, want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het, maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly, hy sal, omdat hy nie 'n vergeetagtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk, gelukkig wees in wat hy doen. As iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is, en sy tong nie in toom hou nie, maar sy hart mislei, die godsdienst van hierdie man is te vergeefs. Met ander woorde, wanneer Jakobus praat van die feit dat ons tong in toom moet hou, verwys dit nie na die idee dat jy moet pas op om nie af en toe te vloek nie. Ja, ons moet nie vloek nie, maar dis nie waarna dit verwys nie. Maar behels eerder die idee dat wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Dis waarvan hy praat. Want die enigste manier om die tong in toom te hou, is om seker te maak, dat die ingeplante woord van die Here wel ingeplant is. Dis die punt wat Jakobus maak. Die enigste manier hoe jy die tong bewaar, is om seker te maak, die ingeplante woord is wel ingeplant. Hy praat van die ingeplante woord, en as die woord nie ingeplant is nie, dan gaan jy ook nie jou mond in toom kan hou nie, want soos Jesus sê in Matteus 12 vers 34 tot 37, want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge te voorskyn, en die slegte mens bring uit die slegte skat slegte dinge te voorskyn. Maar ek sê vir julle, dat van elke ydelle woord wat die mense praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag, want uit jou woorde sal jy geregverdig word, en uit jou woorde sal jy veroordeel word. En daarom kan Jakobus sê, dat die man wat nie sy tong in toom kan hou nie, sy godsdienst is te vergeefs. Hy is nie regverdig nie, en hy kan nie wysheid spreek nie, want hy het nie die ingeplante woord as die absolute reël van sy lewe aangeneem nie. Daar's baie ateïste wat nie vloek nie. Daar's baie ateïste wat nie lelik praat nie. Maar hulle het nie die ingeplante woord nie. Hulle het die lewende waters op hulle lippe nie.
Maar die man wat wel die ingeplante woord van die Here het, is regverdig, juis omdat hy dit het. Want soos Jakobus sê, dit is in staat om jou siele te red, die ingeplante woord. En dit sal ook ons siele red, indien dit wel ingeplant is. En dit is een van die redes hoekom Christus ook die woord genoem word. Of soos Openbaring 19 vers 13 sê, en sy naam is die woord van God. As 'n verwysing na Jesus. Want jy kan nie Christus van die woord van God skei nie. Hy is die woord. Wat beteken dat jy nie Christus kan hê, indien sy woord nie by jou ingeplant is nie. En jy kan nie sy woord by jou ingeplant hê, indien jy nie Christus het nie. Want as jy dink dat jy Christus het, maar jy verwerp sy woord, is dit die einste ding waarvan Jakobus praat, wanneer hy sê, die godsdienst van hierdie man is te vergeefs. Want jy dink jy het Christus, en jy dink jy is godsdienstig, maar sy woord is nie in jou hart en op jou lippe nie, want jy het dit verwerp. Wysheid sal op die lippe van die verstandige wees. Dit sal daar wees. Want die woord van die Here is ingeplant by die wyse. En daardie wysheid is 'n onfeilbare en 'n foutlose wysheid. Die bron van die wyse persoon se wysheid is 'n onfeilbare en 'n foutlose bron. En dit is die absolute reël waar volgens die wyse en die verstandige persoon hulle lewens lewe. En dis die enigste onfeilbare en foutlose bron wat bestaan. En meer as dit, die wat wys is, sal ook ag gee op die wysheid van ander regverdiges. Die wat regverdig is, sal ag gee op die woorde van ander regverdiges. Want so Spreuke 13 vers 10 sê, gaan met die wyse om, dan word jy wys. Maar die dwaas gee nie daarop ag nie. Die wêreld se liefde gee nie daarop ag nie. Hulle sê ons moet met die dwaas omgaan. Die dwaas gee nie daarop ag nie, en daarom sê die tweede helfte van ons vers vandag, maar die roede is vir die rug van die verstandelose. Met ander woorde, hy luister nie. Totdat hy gedwing word om te luister. En selfs wanneer hy dan uiteindelik luister, is dit nie omdat die woord in sy hart gestalte gevind het nie, maar omdat hy gevoeder word indien hy nie doen nie. Of bang is om gevoeder te word. Dis hoekom hy dit doen. Of so Spreuke 26 vers 3 sê, 'n sweep is vir die perd, 'n toom vir die esel en 'n roede vir die rug van die dwaase. Die perd en die esel doen nie iets omdat dit in hulle harte is om iets te doen nie. Maar oor hulle met 'n sweep geslaan word en omdat hulle 'n toom in die bek het, dis hoekom hulle iets doen. Die perd en die esel doen nie iets omdat dit in hulle harte is om goed teenoor die mense om op te tree nie. En maar op hulle eie die land te gaan ploeg of wat ook al nie. Nee, hulle doen dit want hulle word geslaan. En daar's 'n toom in hulle mond. En dieselfde is die geval met die dwaas. Jy mag dalk vir die dwaas leer dat hy nie moet steel nie, of oneerlik moet wees nie, of moet moord pleeg nie, omdat jy hom aan die polisie gaan oorgee om getuigtig te word indien hy dit wel doen. Maar dit is eksterne faktore wat hom dryf om nie hierdie dinge te doen nie. Die dwaas, indien dit 'n dwaas is wat genoegsame breinselle het, oorweeg aksies en reaksies. Hy oorweeg oorsake en gevolge. Hy oorweeg insette en uitsette. En gebaseer op hierdie eksterne faktore, kan hy die logiese afleidings maak, dat dit vir hom beter gaan wees vanuit 'n praktiese oogpunt, om nie moord te pleeg of diefstal te pleeg of om egbreek te pleeg nie. En so sal selfs die dwaas 'n skyn van godsdiens hê. Bloot omdat hy tot die gevolgtrekking gekom het, dat dit op baie praktiese vlakke vir hom beter sal wees, om hierdie Bybelse beginsels te behou, as om die nagevolge te ervaar indien hy dit nie doen nie. Maar dit kom nie uit die hart uit nie. Hy baseer nie sy besluite op die ingeplante woord nie, maar in baie gevalle
op die slaaf wat hy sal ontvang, indien hy nie gehoorsaam is nie. Of in selfs die slaaf wat hy al klaar ontvang het. Hy mag dalk die regte ding doen, maar hy het nie kennis of wysheid nie, al doen hy partykeer die regte ding. En daarom sal Spreuke 19 vers 25 sê, slaan jy die spotter, dan word die eenvoudige bedagsaam. Hy word bedagsaam. Maar bestraf jy die verstandige, dan sal hy kennis verkry. Die dwaas mag dalk bedagsaam word, hy mag dalk 'n skyn van godsdiens hê en die regte ding doen, maar die verstandige en die opregte se wysheid en kennis sal vermeerder. Hoekom? Want dit is 'n kwessie van die hart. Want die gelowige aan die ander kant het 'n liefde vir Christus. Hy het 'n liefde vir sy woord. Sy oortuiging kom van binne. Dit kom nie van buite of eksterne faktore nie. Die gelowige hoor God se woord en bewaar dit soos 'n skat in sy hart. Want dit is 'n skat. En hy bewaar dit en hy is lief daarvoor. Hoekom? Want hy is lief vir die een wie se woord dit is. En omdat hy lief is vir die een wie se woord dit is, bewaar hy dit in sy hart. En hy is lief daarvoor. Die gelowige hoor God se woord en bewaar dit soos 'n skat in sy hart, want dit is 'n skat. Want Christus sowel as sy woord is kosbaar, ongeag wat die resultaat mag wees, indien ons dit wel aanneem. Die ongelowige of verstandelose doen wat hy doen en tree in baie opsigte goddelik op, omdat dit die lewe vanuit 'n praktiese oogpunt vir hom gaan makliker maak en die beste gaan wees. Dit gaan die beste wees as hy nie in die tronk sit nie. Sy vrou gaan vriendeliker met hom wees as hy nie egbreek pleeg het. Dit is 'n praktiese besluit wat hy maak. Die wyse persoon aan die ander kant bewaar die ingeplante woord. Ongeag of dit beteken of dit sy lewe vanuit 'n praktiese oogpunt gaan makliker maak of nie. Die ongelowige sal dit aanneem so ver as wat dit sy lewe gaan vergemaklik, want dit gaan. Die gelowige neem die hele raad van die Here aan, ongeag of dit sy lewe gaan makliker of moeiliker maak. Die gelowige tree op ooreenkomstig sy oortuiging en het wysheid op sy lippe, want die praktiese uitwerking van daardie wysheid en of dit goed of sleg gaan wees, gaan nie sy oortuigings verander nie. Solank as dit sy gronde vind in die onfeilbare en die foutlose woord van die Here. En soos vers 14 dan vir ons sê, en bloot bevestig wat ons klaar gehoor het, die wyse lê kennis weg. Want die mond van die dwaas is 'n ondergang wat naby is. En weer eens sien ons die kontras tussen die persoon wat die ingeplante woord van die Here het en die persoon wie se godsdiens te vergeefs is. Hierdie vers sluit bloot aan by wat ons klaar gesê het. Die wyse lê kennis weg. Want die wyse lê Christus weg. En jy kan nie Christus sonder sy woord hê nie. En dit is die enigste rede hoekom daar wel wysheid op sy lippe is. Want uit die oorvloed van die hart spreek die mond, sê die Here. Terwyl die dwaas bloot die weg van minste weerstand kies. En in baie gevalle bied Bybelse beginsels vir hom die weg van minste weerstand. Want hy gaan min weerstand ervaar as hy nie moord pleeg nie. Hy gaan min weerstand ervaar as hy nie steel nie. Hy gaan min weerstand ervaar as hy nie egbreek nie. In baie gevalle is die Bybel vir hom goed om aan te neem, maar nie in alle gevalle nie. Maar om af te sluit,
Laat ons onsself ondersoek. Tree ons goddelik op, omdat ons 'n bietjie breinselle het, en ons vanuit 'n praktiese oogpunt kan opmerk dat dit beter met ons lewens gaan, as ons wel baie van die beginsels van die Bybel gaan aanneem? Of tree ons goddelik op, omdat die onfeilbare en die foutlose woord van die Here by ons ingeplant is? Omdat ons 'n liefde het vir dit. Omdat ons 'n liefde vir die Here het. Want net een van hierdie twee is nie te vergeefs nie. Die ander ene is 'n te vergeefse godsdiens. Het ons 'n skyn van wysheid, omdat ons kan bemerk dat baie van die Bybelse beginsels ons 'n beter kwaliteit lewe gaan gee? Daarom het ons 'n skyn van godsdienstigheid? Of het ons ware wysheid, omdat die hele woord by ons ingeplant is, ongeag of dit ons lewenskwaliteit gaan verbeter of nie? Omdat ons 'n liefde het vir die een wie se woord dit is. Het ons daardie wysheid? Het ons ware wysheid? Of het ons net 'n skyn van daai wysheid? Kyk ons na die eksterne faktore en oorweeg die uitkomste? Of het ons 'n ware liefde vir die Here en neem sy hele woord aan? Sodat ons ook wys kan wees, en doen ons dit sonder om die uitkomste te oorweeg. Want dit is wat geloof is. Geloof is om die hele woord aan te neem, sonder om die uitkomste te oorweeg. Hoekom het Abraham uit sy vaderland uitgetrek? Na 'n land wat onbekend is, hy weet nie hoe dit lyk nie. Hoekom het hy geloof gehad? Hy het in tente gebly en rondgedwaal, sê die skrif. Hoekom het hy geloof gehad in God se belofte, selfs al het hy dit nie self verkry nie? Hy het geloof gehad. Hy het geluister na die woord van die Here, ongeag of dit sy lewe makliker of moeiliker gemaak het. En dieselfde is die geval met al die ander gelowiges van die Bybel. Die apostels is almal gemartel. Hulle het nie die uitkomste van hulle geloof oorweeg nie. Hulle het nie hulle lewe as waardig geaanvaar nie, maar Christus geaanvaar. Hulle het hom lief gehad, meer as hulle self. Kyk ons na die eksterne faktore en oorweeg die uitkomste? Of het ons 'n ware liefde vir die Here en neem sy hele woord aan, sodat ons ook wys kan wees? En doen ons dit sonder om die uitkomste te oorweeg, of die terugslag wat ons dalk mag ontvang? Want dit is die verskil tussen 'n ware godsdiens en 'n godsdiens wat te vergeefs is. Dit is die verskil tussen 'n skyn van wysheid en ware wysheid. Maar mag ons nie 'n bespotting maak van die kruis van Christus deur om hom oordiens te lewer nie, terwyl sy woord nie volkome in ons hart ingeplant is nie. Mag ons nie min maak van die prys wat die Here betaal het nie, deur hom bloot oordiens aan hom te gee nie. Want aan hom kom niks minder toe as 'n lewe toegewy ter eer en verheerliking van sy heilige naam nie. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, ons dankie vir die woord. Ons dankie dat dit die waarheid is, en ons dankie dat dit onfeilbaar en foutloos is. En Here, nie dit nie, dat U dit vir ons gee, dat ons dit kan hê, Here. En Here, hoe kosbaar is die woord nie? Here, want dit is die woord van die lewende God. En daar is nie eenvoud daarin nie. En dit is die woord van die een wat sy lewe vir ons gegee het. O Here, hoe groot en heilig is die naam nie, en hoe groot is die barmhartigheid nie teenoor ons, dat U wel U woord vir ons gee nie. Maar Here, laat ons nie min daarvan maak nie. Mag ons nie 'n bespotting van U maak, deur om te sê dat ons U sal aanneem, maar in woord en daad U woord verwerp nie.
Nee, Here, mag dit ver van ons af wees. Mag ons nie links of regs van die woord afwyk nie. Mag ons 'n liefde hê daarvoor, Here. Omdat ons 'n liefde het vir U. Mag U ingeplante woord gestalte vind in ons lewens, Here. Sodat ons geloof nie te vergeefs is nie. En Here, mag ons nie ons eie lewens as dierbaar ag nie. Maar mag ons U en die kruis en die prys wat U betaal het as meer waarde ag as ons eie lewens en al die skatte wat hierdie wêreld het om ons te bied. O Here, mag U naam verheerlik word in en deur ons lewens, want aan U kom niks minder toe as hierdie aanbidding nie. Alle lof, alle eer, alle glorie, kom U naam bo alle name toe, die naam Jesus Christus tot in aller ewigheid. Amen.